Goeiedag almal. Die afgelope jaar was 'n unieke jaar gewees en ons het op verskeie maniere met julle probeer kommunikeer. Soos julle weet, was daar verskeie uitdagings gewees en het ons digitale media gebruik om selfs virtueel met julle te kommunikeer. Ek dink die groot aanpassing die afgelope jaar was om 'n Boeredag virtueel tot julle te bring. Nou soos julle weet, ons kan dit so ver vat, maar ons het hierdie jaar besluit dat ons dan ook weer fisiese interaksie wil hê op die lande by verskeie van ons proefpersele en nooi ons julle uit om ons proewe te kom besoek by fasiliteite soos Bothaville, Lichtenburg en dan ook Fouriesburg. Daar wil ons met julle gesels oor verskeie onderwerpe. Van hierdie onderwerpe sluit in die presiese posisionering van ons tekelbusters. Ons gaan gesels oor ons gewasbeskermingsprogramme. Daar wil ons spesifiek gesels oor die optimiseerder program wat ons dan ook hierdie jaar bekend gestel het om die genetiese potensiaal van ons tekelbusters te beskerm. En dan ook iets waarna ons baie uitsien, is natuurlik die bekendstelling van ons Climate Field View tegnologie. Julle gaan kan luister na baie goeie sprekers en dit sal later opgevolg word deur die amptelike bekendstelling van FieldView in Suid-Afrika. Ter voorbereiding van julle besoeke by hierdie proefpersele nooi ek julle gerus uit om ons nuwe Bayer produkgids te raadpleeg. Daar gaan julle lees van onderwerpe soos posisionering van tekelbusters. Spesifiek moet julle fokus op die spinnekop diagram, iets nuut wat ons landboukundige span dan ook hierdie jaar in die publikasie gebring het om ons te help om selfs beter te fokus op die posisionering van ons tekelbusters. Ons nooi julle om met ons te kom gesels tydens hierdie dae waar die nodige COVID-protokolle gevolg gaan word. Ons gaan seker maak dat julle die dag ten volle gaan geniet saam met ons. Sien uit om julle te sien.